Psalm 27 vers 14 sê: Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Wanneer ons harte gebreek is, moet ons belangrike besluite uitstel terwyl ons nog besig is om die stukke op te tel. Ons moet wag totdat ons bo dit is of 'n bietjie afstand het vir die geleentheid om helder te dink. Na Dawid se hartseer het hy homself in die Here versterk. Toe het hy die Here geraadpleeg. Hy het gevra vir spesifieke instruksies oor hoe om voort te gaan. Die vyand het sy stad tot op die grond afgebrand, sy vroue en kinders weggevoer en al die waardevolle items gesteel. Dawid en sy magtige manne was gebroke van hart oor hierdie diep verlies. Toe Dawid voor die Here verskyn het, het hy 'n vreemde vraag gevra: Moet ek hierdie bende agtervolg? Moet ek hulle inhaal? Jy sien, Dawid was 'n kryger. Hy het leeu's, bere, mense en reuse doodgemaak. Sy bloed het warm geloop en hy was ywerig om die families terug te kry. Hy het geweet wat hy wou doen, waarvoor hy opgelei was, maar hy wou nie die vyand agtervolg totdat God nie sy toestemming gegee het nie. Hy het wyslik gewag om te vra wat God van sy plan dink, voordat ons die instinkte en intuïsie wat God ons gegee het gebruik om besluite te neem, moet ons seker maak dat ons ons vleeslike gedagtes aan sy geestelike wil onderwerp voordat ons 'n besluit neem wat tot die dood kan lei. Wysheid, my vriend, lê in die wag. Vader, help my om U altyd eerste te raadpleeg voordat ek enige besluit maak. Gee my ook die wysheid en die krag om te wag op U leiding. In Jesus se naam. Amen.